Afrikaners kort deure. Ek kort deure, ons kort deure. Jy weet, daar's hawelose kinders, blankes, in die Oosrand. Daar's kinders wat sonder hulle pappas groot word in Springs. Daar's kinders en blanke plakkers, nedersittings buite Brits en in Pretoria. Daar's verskriklike hartseer. Ek het al in die oë gekyk van Afrikaanse laerskoolkinders. Ek het by 'n skool in Meyerton gepreek, 'n laerskool. Na die tyd kom praat 'n blanke Afrikaanse seun met my. En hy sê my dankie dat ek hom laat weet het dat God hom liefhet. Hierdie Afrikaanse kind het my in die oë gekyk en my gesê, hy het dit nie geweet nie. Hy het nie geweet dat God hom liefhet nie, tot die dag wat ek hom kom vertel het. Ek dink die dae is weg wanneer ons kan aanneem dat alle Afrikaners Jesus ken en God volg en selfs in God glo. Daar's baie ateïste onder ons jong mense, die tieners, die kinders, ouers wat nie kerk toe gaan nie, grootouers selfs wat nie kerk toe gegaan het nie. Hierdie verval in ons volk moet of gestop word, of ons volk sal vernietig word, of ons volk sal voortgaan om soveel te verander, dat my ouma se geslag nie meer my kleinkinders as Afrikaners sal kan herken nie. Ons volk het reeds deur 'n enorme verandering gegaan die afgelope 25 jaar. Ek sou sê meeste van dit was sleg. Mense skei al hoe meer, mense lieg en bedrieg al hoe meer. Waar is daardie Afrikaner volk of daardie boerevolk wat eerlik was, wat hulle woord gehou het, wat as hulle beloof het by die altaar om aan hulle man of vrou getrou te bly, tot die dood toe getrou was? Ek weet daar was uitsonderings. Die Afrikaners van die 70er jare of 50er jare was nie perfek nie. Maar mense, kyk na ons volk. Ons het versleg. Wat kan ek daaromtrent doen? Wat kan jy daaromtrent doen? Jy kan vir ons volk bid. Ek kan nie iemand anders verander nie. Maar deur God se hulp, ek kan myself verander. Ek kan besluit, ek gaan die Here dien. Ek gaan die Bybel lees, ek gaan bid, ek gaan mense van Jesus loop vertel. Ek gaan die Here dien. Ek gaan getrou wees, ek gaan eerlik wees. Ek gaan 'n goeie Afrikaner wees. Maar dis 'n besluit wat jy sal moet neem. Of jy kan dit los, afskakel, aangaan met jou dag. Ek wil nie net ons volk oordeel nie, maar ek wil sê asseblief, help my. Ons volk help, of sonder my. Help ons volk. Reik uit na die enkelmoeder of die kinders in die weeshuis op Bethlehem of in Bloemfontein. Daar's blanke kinders in weeshuise, kinderhuise reg oor die land. Nie almal van hulle is sonder ouers nie, maar hulle is in die kinderhuis. En ek praat nie net van materiële opverheffing van kos voorsien of 'n tuiste voorsien, maar dit is ook belangrik. Maar ek praat van met hulle deel die eenvoudige boodskap. God is lief vir jou. Hy ken jou naam. En hy wil jou help. Hy wil jou genees. Hy wil saam met jou deur hierdie lewe gaan. Jou lewe was swaar. Dis moeilik, jy het 'n paar houe weg. Jy het swaar grondpad gery. Maar die Here is hier vir jou. Waar was die Here toe dit met my gebeur het? Waar was die Here toe dat met my gebeur het? Die Here was tog daar, al het jy hom nie gesien nie. As jy die Here wil leer ken, roep tot hom. Roep uit tot die Here met jou hele hart. Hy sê soek en jy sal vind, klop en die deur sal vir jou geopen word. Die Here is naby aan die gebroke van hart. Die skrif sê as jy na die Here toe kom, dan kom hy na jou toe. Hy ontmoet jou halfpad. Kom na die Here toe en asseblief, kom ons bid vir ons volk. Selfs die van ons wat in die buiteland is, kom ons bid vir die wat in Suid-Afrika is of Suidwes, die wat in Australië sit, Nieu-Seeland, Engeland, Amerika, Europa, waar ook al daar Afrikaners is. Ons volk is so verdeeld. So verdeeld. Ek sê nie ons hoef saam te stem oor alles nie. Maar kan ons 'n bietjie liefde vir mekaar toon? Kan ons 'n bietjie eenheid kry om saam te trek? Sê ons is Afrikaners of ons is boere. Ons gaan vir mekaar uitsien, ons gaan vir mekaar bid. Ons gaan mekaar aanmoedig in die geloof van ons voorouers. Dien Jesus Christus, jong man, ou man, kind. Die Here het jou lief. Die Here het jou innig lief, asseblief. Here God, U ken ons volk. Ek glo U het ons volk geskep. Skrif sê U skep alle nasies, volke. U bepaal die plek en die tye waar hulle moet woon. Hier sit ek 'n Afrikaner in die buiteland. Wat is die doel vir my? Volgens die woord is die doel vir my om U heelhartig lief te hê en my medemens soos myself. Help ons, Here, om mekaar lief te hê as Afrikaans sprekende blankes. Help ons om mekaar aan te moedig, te bemoedig, nie mekaar in die rug te steek of af te breek. Help ons, Here, om 'n bietjie liefde vir mekaar te toon. Liefde vir mekaar, liefde vir God. In Jesus naam. Amen. Mag die Here jou seën.